is baie belangrik dat ons dit sien. Kyk wat sê Matteus 21 vers 43. En dit is baie belangrik, en jy kan nie by hierdie skrif verbykom nie. Hy praat met die fariseërs, die kopseers, die toonseers, die naalseers. Hy praat met hulle, hy praat met die sisteem, want die fariseërs en die sadduseërs was die ouens wat die sisteem voorgestel het. En net so by the way, het jy geweet dat die fariseërs sisteem en die sadduseërs en die sisteem was nooit 'n sisteem wat God ingegee het nie? Is nooit 'n sisteem wat God daar geplaas het nie. Gaan doen self jou navorsing. Gaan tik daarin, vra vir AI, waar kom die fariseërs en die sadduseërs sisteem vandaan? Dan kyk jy wat skop AI vir jou uit. Dan het jy nie nodig om my te glo nie. Matteus 21 vers 43 sê Jesus 'n baie belangrike ding. Hy sê, die koninkryk van God, met ander woorde, onthou wat het hy gesê in Eksodus 19? Hy sê, ek het julle gekies om 'n priesters te wees, ek het julle gekies om 'n koninklike volk te wees, ek het julle gekies om die heerlikheid van God te dra. Dit is in Eksodus. Hier kom Jesus en hy sê, die koninkryk van God, dit wat ek daar gesê, die belofte wat ek daar gemaak het, hierdie koninkryk gaan ek nou van julle af wegneem. Hoekom? Want julle dra nie die vrugte daarvan nie. En ek gaan dit gee vir 'n volk wat die vrugte daarvan gaan dra. Ek gaan dit gee vir iemand wat dit gaan waardeer, wat dit gaan vorentoe vat, wat met die talente wat ek hom gegee het, gaan woeker. Jesus sê dit reguit aan die Joodse godsdienstiges. Geen simboliek nie, hier's geen simboliek betrokke nie. Dis 'n opdrag van verbondsreg. 'n oordrag, dis 'n oordrag van verbondsreg. Dis 'n oordrag van een volk na 'n ander volk. Ek vat van hierdie volk af weg en ek gee vir hierdie volk. Kyk wat sê Matteus 23. Hier kom Jesus en hy kyk so na Jerusalem. Dis toe hy so op die donkie gery het. Miskien kan julle die storie onthou. Maar julle kan dit gaan lees, Matteus 23, 37 tot 38. Kom Jesus en hy sê, o Jerusalem, Jerusalem, kyk, julle huis word vir julle woes gelaat. Jesus verklaar hierso dat die tempel en die stelsel wat opgebring is daar beëindig gaan word. Dis 'n direkte aankondiging van die einde van 'n ou verbond. Jy sien, wanneer die skrifte praat oor 'n wêreld wat verander, gaan kyk wat sê daai wêreld, dit is 'n era, dis 'n tydperk. Hoekom is dit 'n tydperk? En ek wil hê jy moet dit besef. Jy sien, want toe Christus gekruisig is, my vriend, jy moet dit onthou, toe Christus gekruisig is, en die offer wat die hoofpriesters moet gebring het, jy kon nie twee verskillende tipes offers kry vir kwytskelding nie. Jy kan nie lammerslag en beesteslag en krye op 'n offeraltaar brand en Jesus Christus as die offer aanvaar nie. Daar is net een offer. Die ou verbond het hierdie ene gehad. Jy moes 'n lam slag, 'n bok slag met jou krye, jou duwe, al jou goeders. Die nuwe verbond, die nuwe testament wat ingekom het, Jesus is die vervulling van alles wat in die ou verbond gedoen is. Gaan lees die boek Hebreërs. Nou sê die boek Hebreërs, hy sê solank as hierdie ene nog staan, kan die tweede een, die Nuwe Testament, nie sy regmatige plek inneem nie. Met ander woorde, as jy nog die ou Joodse tradisies, verbonde, feeste, al daai goeters wil hou, dan moet jy onder die ou verbond intrek, dan kan jy nie onder die nuwe een staan nie. Dis nie ek wat so sê nie, dis die skrif wat so sê. Jesus is die vervulling van die nuwe. Jesus het die nuwe vol gemaak. Hy het die hoëpriester geword. Hy het die perfekte lam wat geslag is geword. Hy het dit vir ons kom vervang. Nou sê Paulus se finale oordeel oor Israel, wat in die vlees is. Paulus het hulle veroordeel. Paulus was self 'n Jood gewees. Julle weet dit natuurlik, hy het mos die kerk vervolg. Julle weet dit. Hy het dan nou briewe gaan kry om juist die Christene te vervolg. Hy was 'n Jood, hy het onder Gamaliel gelees, hy was 'n Fariseer. En hierso op pad Damaskus toe kom die Heilige Gees en hy klap hom van sy donkie af. En hy vra, Paulus, Saul, hoekom vervolg jy my? Wie is u, Here? Ek is Jesus, wie jy vervolg.
Maar Paulus, wat self 'n Jood was, sê dit baie duidelik, dat ewen sy bloedlyn red niemand nie. Ewen sy bloedlyn waardeur hy kom, hy beskryf hoe goeie Jood hy was. Hy sê, maar ek ag dit as drek. Hoe? Om Christus Jesus te verkry. Romeine 2, vers 28 en 29. Kyk wat sê Paulus daar aan die Romeine. Hy sê, dis nie hy wat 'n Jood is, wat dit uiterlik is nie, wat die shofar blaas nie, wat die talit dra nie, wat daar voor die muur staan die hele tyd. Dis nie hy wat 'n Jood is nie. Hy sê, maar hy is 'n Jood wat dit innerlik is. Die ware Israel is 'n geestelike volk. Hoekom? God is gees. In Johannes 4 sê, praat Jesus daar met die vrou wat by die put staan. Hy sê, God is gees en die wat hom wil aanbid, moet hom in gees en waarheid aanbid. Die ware Israel is 'n geestelike volk. Dis nie nasionaal of dit gaan nie oor jou genealogie nie. Hy skuif die identiteit na die Jood, van die Jood af. Hier kom Paulus, hy skuif die identiteit van die Jood af na die wedergebore mens toe. Met ander woorde, hy wat 'n Jood in die hart is, hy wat wedergebore is, hy is nou die ware Israel van God. Kyk wat sê Romeine 9 vers 6 tot 8. Hy sê, nie almal wat van Israel afstam is Israel nie. Dit is die kinders van die belofte wat gereken word as die nageslag. Onthou nou wat het ons in die begin gesê? Toe God met Abraham gepraat het, gesê, uit jou lendene uit, hy wat uit jou lendene uitkom met die belofte, in daai saad, sal die aarde geseën wees. Hy trek die lyn tussen fisiese Israel en geestelike Israel. Hier kom Paulus, hy trek die lyn tussen die fisiese Israel en die geestelike Israel. Dis 'n teologiese breeklyn. Baie, baie belangrik dat jy dit besef, dat jy dit sien. Romeine 10 vers 12 tot 13, hy sê, daar is nou geen onderskeid tussen die Jood nie, daar is geen onderskeid tussen die Griek nie, dieselfde Here is die Here van almal. Met ander woorde, die Griek wat die ongelowige was, die Jood wat konseis die gelowige was, daar word nou geen verskil getref tussen hierdie. As hy Jesus Christus aangeneem het, en hy het Jesus Christus aangeneem, is hulle een mens in Christus Jesus.